Is hy nou reg? Dan kry ons die duimpie. Alright. Want dis of die kamera of die mikrofoon. So ek het hom aan. Ja, hy is aan. So alles is reg. So ons is vanoggend in die tweede deel van ons reeks wat gaan oor die laaste dae of leef ons in die laaste dae. Wie kan onthou waaroor ons 2 weke terug gepraat het? Anyone? Tessalonisense, ons het begin by 1 Tessalonisense hoofstuk 1 waar Paulus vir die mense gesê het daar's 'n paar goed wat julle moet doen. Die eerste ding is julle moet wegdraai van die dinge van die wêreld af, afgode wat ons in ons lewens het en wat daar in die wêreld is. Die tweede ding wat ons moet doen is ons moet God dien. Ons moet die enigste God dien, ons moet weet wie hy is, ons moet hom ken. En dan die laaste ene is dat ons sal wag op die koms van Christus. Maar ons wag nie soos iemand wat paniekerig is nie. Ons wag nie op 'n manier waar ons probeer om klomp goeders bymekaar te maak nie. Ons wag aktief, met ander woorde, ons doen nog steeds goed en ons werk in die koninkryk van die Here. En daarom het Paulus vir ons gesê dat dit is die goeders wat ons moet doen. Dat ons sal wag op die koms van die Here. Nou vanoggend is ons in die tweede gedeelte. En wat die Bybel vir ons sê oor die laaste dae is dat die Bybel leer vir ons dat mense sal koud raak. Jesus het gesê hulle sal verkoel. Die tweede ding wat die Bybel vir ons sê is die Bybel sê vir ons dat die waarheid verdraai sal word. So mense sal hulle eie waarheid leef, hulle sal op hulle eie manier leef en dat die waarheid verdraai sal word. En dan leer die Bybel ons 'n derde ding en dit is dat ons geloof getoets sal word. So in die laaste dae sal mense koud word teenoor die geloof, teenoor Jesus Christus. Die waarheid sal verdraai word, dat dit wat altyd waar was, is nie meer waar nie en dat ons geloof getoets sal word in hierdie laaste tyd. So die vraag wat ons vir onsself vra is, hoe leef ons as kinders van God in afwagting vir die koms van Jesus Christus? Ons weet nie wanneer dit sal wees nie, ons weet nie die uur en die dag en die datum nie. Ons weet dat ons leef in die laaste dae. Want die Bybel leer vir ons dat Jesus Christus het mens geword. Hy het die evangelie van God na die mense toe gebring, die koninkryk van God na die mense toe gebring. Hy het sy lewe vir ons gegee sodat ons sondes vergewe kan word. Hy het gesterwe, hy het opgestaan, 40 dae later het hy opgevaar na die hemel en hy sit aan die regterhand van God en 40 dae na dit het hy sy gees uitgestort oor die mense. En van daardie tyd af leef ons in die laaste dae. So dit is nou presies dieselfde, so as ons hierdie vraag vra, die mense wat in Tessalonika gebly het, het presies dieselfde vraag gevra. Want Paulus, as jy gaan lees in Handelinge hoofstuk 17, as deel van sy tweede sendingsreis, het Paulus na Tessalonika toe gegaan, en daar het hy vir 3 naweke gepreek en hy het die evangelie verkondig. En daar het Jode en heidene, Grieke, tot bekering gekom. So, net so side note, ons is die heidene. Hoor, ons is nie Jode nie. Ons is die heidene wat gered word deur Jesus Christus. Ons is nie die uitverkore volk van God nie. Ons is deel van die genade van God, dat ons deel kan wees in sy koninkryk. En so het die mense tot bekering gekom, maar daar was ander mense wat nie te vinde was vir dit wat Paulus geleer het nie. En hulle het hom uit die stad uit gejaag, en dan bid Paulus vir hierdie mense in Tessalonika, en hy sê vir hulle, julle moet volhard in julle geloof, draai weg van die dinge van die wêreld af, dien God alleen, wag op die koms van Jesus Christus. So hulle het met afwagting het hulle gewag vir die dag wanneer Jesus Christus weer kom. En hierdie mense wat agtergebly het, wat teen Paulus was, het gesê, Paulus jok, die evangelie van Jesus Christus is nie die waarheid nie, hy soek net sy eie gewin, en hy wil julle net mislei en julle wegtrek van die geloof af. En dit is hoekom Paulus met hulle praat, en hy sê vir hulle wat ons as gelowiges, julle wat tot bekering gekom het, weet dat ons bid vir julle,
en dat julle moet wag op die koms van Christus. Nou, hoe wag ons? Moet ons paniekerig wees? Moet ons angstig wees? Moet ons die wêreld plat reis, net vir ingeval? Miskien moet ons eet net wat ons wil, want wanneer die wegraping kom, dan brand hy al daai kalorieë weg, Dan kry jy 'n nuwe lyfie. Okay? So ons hoef nie te worry oor dit nie. Hoe is dit wat God wil hê ons moet leef in hierdie tyd? Wat Paulus vir ons kom sê is, hy sê, ons moet nie in vrees leef nie. Ons moet nie onverantwoordelik wees nie. Die oproep wat hy maak tot mense is om te sê dat julle getrou moet wees en dat julle moet vashou aan die geloof waaraan julle blootgestel is, wat julle ken. Ons het die vorige keer het ons gepraat oor dat God gee vir ons sy liefde en God gee vir ons sy krag. Sy liefde sê vir ons dat ons verseker is, dat ons sondes vergewe is, dat ons 'n toekoms het, dat ons deel is van die koninkryk van God. Maar hy gee ook vir ons sy krag, sodat ons in hierdie tyd kan vashou aan die geloof, dat ons kan vas staan, dat ons kan weet, te midde van alles wat gebeur, dat God by ons is. So God se liefde verseker ons toekoms, en God se krag gee vir ons die vermoë om te kan vashou aan ons geloof. So die vraag wat ons moet beantwoord vanoggend is, hoe leef ons tot eer van Christus in die laaste dae? Kom ons bid saam. Here onse God, ons dankie vir u goedheid en vir die liefde en dat ons altyd kan weet dat u is getrou, dat u ons roep om getrou te wees, om vas te hou in ons geloof, om vas te staan en dat ons ook vanoggend wanneer ons hierdie boodskap sal hoor, dat ons sal weet dat u met ons is, dat u vir ons lief is en dat u vir ons omgee. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. So Paulus sê vir ons hoe ons moet leef wanneer die tyd min is en daar op die bord gaan ons nou dit opsit. Is wat hy vir ons sê is dat ons die eerste ding wat ons gaan doen is, ons gaan praat met vrymoedigheid. Die tweede ding wat ons gaan doen is, ons gaan opreg leef. Die derde ene is dat ons innig gaan lief hê en die laaste ene is dat ons getrou gaan volhard. Okay. So die eerste ding is, ons praat met vrymoedigheid, ons leef opreg, ons het innig lief en ons volhard met getrouheid. So die eerste ene gaan oor om vrymoedig te praat, dat ons Christus sal bely, al kos dit ons. Dat ons Christus sal bely, al kos dit ons iets. 1 Tessalonisense 2 vers 1 tot 2, dan skryf Paulus, hy sê, julle weet tog self, broers, dat ons koms na julle toe nie op mislukking uitgeloop het nie. Inteendeel, al is ons kort tevore in Filippi beledig en mishandel, soos julle weet, het ons God ons die moed gegee om sy evangelie aan julle te verkondig, ondanks felle teenkanting. So wanneer Paulus hulle na hierdie mense toe kom, dan sê hy vir hulle, julle sal onthou dat voordat ons na julle toe gekom het, was ons sleg behandel. So hulle het nie na die gemeente toe gekom soos wat ons nou vanoggend fris en vars en uitgerus. Hulle was vervolg. Hulle was in die tronk gegooi. Paulus en Silas was in die tronk en hulle is geslaan en hulle is gemartel as gevolg van die geloof. So hulle kom na hierdie gemeente toe met al hierdie goed wat met hulle gebeur het. En tog is hulle dankbaar oor dit wat gebeur het. Ons waag dit, sê Paulus, ons waag dit om die evangelie te verkondig ondanks sterk oppositie. Ons verkondig Jesus Christus ondanks dit wat met ons gebeur het. En sterk oppositie is nie negatiewe kommentaar op 'n Facebook post nie. Sterk oppositie is nie as iemand hulle oorrol as jy bid vir die kos nie. Sterk oppositie is waar jou lewe bedreig word. Is hierdie goed wat Paulus hulle ervaar het, is soos bende geweld. Dit is wat met hulle gebeur het.
omdat hulle die evangelie van Jesus Christus na hierdie mense toe kom. En dan sê Paulus, die enigste manier hoe ons dit kan regkry, is dat God het vir ons moed gegee. God is die een wat vir ons die krag gegee het om die evangelie te kan verkondig. Ons doen dit nie uit ons eie krag uit nie, ons doen dit deur die krag van God, dit wat hy vir ons gee. Ons praat nie ons eie waarheid nie, ons praat die waarheid van God. Ons praat nie, jy weet, net wat ons wil sê nie, ons sê dit wat God wil hê die mense moet hoor. Dat ons sal verkondig dit wat God sê. Dat ons tydig en ontydig die evangelie van Christus aan mense sal bring. En daar's van julle wat weet hoe hierdie storie werk, is dat God sit jou in 'n situasie en jy praat met iemand, of iemand sit voor jou en die persoon het raad nodig, het hulp nodig, het hoop nodig, en jy weet nie wat om te sê nie, en dan ewe skielik is dit asof daar woorde kom wat jy hierdie persoon mee kan bemoedig, en dit is God wat dit vir jou gee. Of dat iemand vir jou vra om vir hulle te bid, maar jy is te skaam, en ewe skielik is daar hierdie oortuiging wat oor jou kom om dit te kan doen, want dit is God wat dit doen. Vir ons is dit die maklikste ding, is om weg te stap, of om terug te tree. En ek het dit al gesien in my eie lewe ook, wanneer ek met iemand moet praat, of oor 'n sekere ding, of whatever, en op pad soontoe, het ek nie 'n idee wat ek vir die persoon gaan sê nie. Ek het geen idee nie. Jy kan baie goed lees in boeke, jy kan baie goed bestudeer op universiteit, maar niks berei jou voor, as jy voor iemand sit, 'n persoon wat deur 'n krisis gaan, wat om vir hulle te sê nie. En dat ek dit alself ervaar het, dat God die woorde sê, en as ek al wegry, dan dink ek, waar kom dit vandaan? Maar dit kom nie uit myself. Dit kom nie uit al die goed wat ek geleer het nie. Dit kom daaruit dat ons God moet toelaat om deur ons te kan praat. Om te kan doen dit wat nodig is, dat mense moet hoor die evangelie van God, dat ons met vrymoedigheid sal praat. Dat ons vrymoedigheid sal neem om dit met ander mense te kan deel. En wat ons moet verstaan is dat die waarheid van God is nie altyd maklik om te vertel nie. Die waarheid van God wil nie altyd gehoor word nie, want mense wil hulle eie lewe leef en doen wat vir hulle goed is. Om vrymoedig te wees, om met vrymoedigheid te praat, beteken nie, jy is nie meer bang nie. Maar die oortuiging wat jy het, is groter as die vrees wat jy het. Die oortuiging wat ons in ons harte het, lei ons daartoe om die evangelie van Christus met ander mense te deel. Die eerste ding wat ons doen is, ons praat met vrymoedigheid. Die tweede ding wat ons doen is, ons leef opreg. Ons leef vir die eer van God en nie vir die eer van mense nie. Ons leef vir die eer van God en nie vir die eer van mense nie. Ons leef nie om mense tevrede te stel nie, ons leef as Christene om God tevrede te stel. 1 Tessalonisense 2 vers 4 tot 6 sê, God het ons gekeer, met ander woorde, hy sê dat God het hulle gekies om die evangelie aan ons toe te vertrou, en so verkondig ons dit dan ook. Ons wil nie die guns van mense probeer wen nie, maar doen wat God verwag. Hy wat ons diepste gedagtes toets. Met vleitaal het ons nooit opgehou nie, ons het nooit daarna gestreef dat mense ons sou eer nie, of dit nou julle is of ander. Ons leef nie vir die eer van mense nie. Die grootste gevaar vir jou geloof is om te leef vir die goedkeuring van mense. Die grootste bedreiging tot jou geloof. Ons moenie getrek word om deur mense geëer te word nie, of ter wille van iemand anders te doen nie. Ek dink altyd daaraan, as jy by 'n troue is, wie van julle was onlangs by 'n troue? Daar's altyd daai een tafel wat raas. Hulle dans op die tafels, hulle het naderhand die dasse om die koppe, jy weet, dit gaan net te lekker.
En ek het 'n bietjie FOMO. Ek sal graag by die tafel wil wees. Ek wil nie by die boring tafel wees nie. En baie keer het ons hierdie begeerte in ons hart om eerder deur mense raak gesien te word of deur mense vereer te word wanneer ons 'n foto neem, is dit wat se kommentaar kan ons kry daarop. Dat mense sê hoe fantasties jy lyk, want ons wil net hê dat mense ons moet eer vir wie ons is en vir wat ons doen en ons raak sien. Ons soek die goedkeuring van mense. En selfs baie keer dan staan ons in die kerk en ons sing en ons steek ons hande op. Dit gebeur nie hier nie, dit gebeur in ander kerke, né? Steek ons hande op en dis nie eintlik om die Here te eer nie, maar dis dat die mense kan sien hoe gelowig en spiritueel ek is. Sodat mense kan raak sien wie ons is. En dit is die grootste gevaar vir ons geloof, dat ons eerder leef vir die eer van mense, vir die eer van jou maatjies by die skool, vir die mense by die werk, dat jy wil nie mense ontstel nie, jy weet, almal moet net die beste van jou dink. In plaas daarvan, dat ons leef tot eer van God. Ons wil nie mense offend nie. So ons hou die waarheid terug. Ons wil nie mense ontstel nie. So ons probeer nou maar net die evangelie net vir onsself hou. Die grootste uitdaging wat ons het, en ek weet nie, party van julle wat in besigheid is, sal weet, is hoe deel jy jou geloof met mense by die werk? Hoe deel ons geloof? Hoe deel ons oortuiging met mense om vir hulle te sê, ons leef in die laaste tyd. Waar staan jou saak met God? Ons leef nie daarvoor om mense tevrede te stel nie, ons leef daarvoor om God tevrede te stel, wat alles vir ons gegee het, wat die hoogste prys betaal het, sodat ek en jy deel kan wees van sy koninkryk. Ons praat met vrymoedigheid, ons leef opreg, ons leef tot eer van God, en die derde ding is, dat ons innig sal lief hê. Ons deel nie net die evangelie nie, ons deel ons lewens. Paulus sê in vers 7 tot 8, dan sê hy, soos 'n ma wat haar kinders vertroetel, so geheg is ons aan julle, dat ons nie net die evangelie van God vir julle gee nie, maar ook ons lewe vir julle sou wou gee, want ons het julle lief gekry. Dat ons lewens vir jou sal gee. Ons leef in 'n wêreld waar ons weet nie eens wie is ons bure nie, want die mure is te hoog. Ons ken nie die mense saam wie ons werk, want ons hou vir onsself. Ons is net besorg oor ons eie belang, en wanneer jy iemand sien wat jou bel, en jy wil nie met die persoon praat nie, dan ignoreer jy dit, sodat dit op voicemail kan gaan. En dan 10 sekondes later stuur jy 'n boodskap, soek jy my? So nou praat ons oor die foon, ons praat nie meer met mekaar nie. Ek weet nie, ek sit by die werk ook partykeer, dan dink ek, as iemand vir my sê, hy moet iets uitvind en hy het 'n e-mail gestuur, dan wil ek teen die mure uithardloop. Want jy bel die mens, en jy stuur die e-mail as 'n bevestiging dat ek met jou gepraat het. Dis die vinnigste manier, maar ons is so bang om met mense te praat oor die foon. Ons is so bang om mekaar in die oë te kyk en te kan sê, maar hoe gaan dit met jou? Wat is besig om te gebeur in jou lewe? Dat ons leef net vir onsself. En as jy sien dat iemand deur pyn gaan en dit is op Facebook of iewers, dan stuur jy vir hulle net 'n bid emojietjie om te sê, ek is ten minste 'n Christen en ek gee om. Jy gee nie om nie. Dis net vir likes. En ons leef nie vir likes nie. Ons leef vir die koninkryk van God. Ons leef om die evangelie met mense te kan deel. Ons gee nie net om nie, ons gee iets van onsself. En dan gebruik Paulus daardie voorbeeld van 'n ma wat 'n kind vertroetel en vir 'n kind kos gee. 'n Ma, dis nie maar net melk wat die ma vir die kind gee nie. Die ma gee haar tyd
Sy gee haar liggaam, sy gee haar hart. Dit is hoe hy sê ons moet wees oor hierdie mense. Dat waar mense koud word, dat ons warm sal word. Waar die wêreld sê jy moet jou deure toemaak, dat ons deure sal oopmaak en omgee. Onthou julle toe ons gepraat het oor die graaf in die lepel, die van 'n Merwes wat hier langs ons bly. Nee? Dat ons hulle moet lief hê. Ja, en hulle maak ons kwaad, hoor? En kyk, as ek daar by my huis daar agter ingaan, daar waar ons gewoonlik braai, die mense het nou 3 Alsatians gekry. Hulle maak jou mal. Daai kant is daai 3 en die kant is die worshond. En die worshond dink mos altyd hy's groter as die stem aan die ander kant. Maar ons hou alles toe. Ons hou alles weg van mekaar af. In plaas daarvan dat ons as Christene die verskil maak en sê maar ek sien jou raak. Ek sien wat besig is om te gebeur en ek gee om dat ons mekaar sal lief wees. Al is hulle nie altyd lief vir ons nie. Dat ons innig sal lief hê. In hierdie wêreld wat so donker word en wat net erger word en met die koms van Jesus Christus wat elke dag net nader is, gaan ons met oortuiging praat, ons gaan opreg leef, ons gaan mense innig lief hê en ons gaan volhard in getrouheid. Dat ons sterk sal staan onder die grootste druk. 1 Tessalonisense 3 vers 7 tot 8 sê, daarom het ons in al ons nood en swaar kry weer moed geskep vir julle, omdat julle nog steeds glo, omdat julle vas staan in die Here, leef ons nou weer werklik. Paulus skryf hierdie gedeelte vir hulle, en hy sê dat hy is dankbaar dat hulle nog steeds vas staan in die geloof. Ons geloof gaan getoets word, en dit gaan al hoe erger word. En dis nie negativiteit nie, dis die waarheid, want die Bybel sê dit vir ons. Die Bybel sê vir ons, dat in die laaste dae gaan ons geloof getoets word. Dit gaan nie, ons geloof word nie getoets wanneer dit met ons gemaklik is, of wanneer alles met ons goed gaan nie. Ons geloof word getoets wanneer ons onder druk is. En daar's baie mense, wat hierdie boodskap hoor, wat ook moet hoor, dat daar 'n geweldige druk in jou lewe is. Dit kan druk op jou huwelik wees, dit kan druk op jou finansies wees, dit kan druk wees op jou besigheid, dit kan druk wees op jou geloofslewe. Maar in alles is God die een wat vir ons sê, ek sal jou nooit verlaat nie, en ek sal jou nooit alleen los nie. God is die een wat vir ons sê, dat hy is getrou, sy liefde verseker ons toekoms, sy krag gee hy vir ons vandag, om in druksituasies te kan weet, dat hy altyd met ons is. Dat wanneer ons geloof getoets word, dat ons sal vas staan. Wanneer mense jou begin bevraagteken, dat jy sal staan op die evangelie van God. Wanneer ander 'n kompromie aangaan, dat jy konstant sal bly. Wanneer die kultuur jou spot, dat jy sal leef tot hier vir Jesus Christus. En wanneer die vyand jou aanval en hy gaan, dat jy sterk sal staan. Dit is hoekom Paulus in Efesiërs 6 vers 13 dan skryf hy, sê hy, daarom moet julle die volle wapenrusting van God aantrek, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle die stryd tot die einde toe gevoer het, nog steeds op julle pos kan bly staan. Dat hy vir ons sê, dat ons die helm van verlossing moet opsit, dat ons die borsplaat van vryspraak moet dra, dat ons die gordel van waarheid om ons heupe moet sit, dat ons skild wat ons geloof is moet opneem, dat ons die swaard sal opneem wat die woord van God is, dat ons die skoene aan ons voete sal sit om die evangelie van Christus te verkondig. Tydig en ontydig. En hierdie wapenrusting wat hy hiervan praat, hy sê nie, julle moet soos in 'n lyn staan soos wat jy gaan line dancing doen nie. Die taal wat hy hier gebruik, is om soos 'n soldaat te wees wat op sy pos is om te veg vir die evangelie van Jesus Christus, te veg vir jou gesin, te veg vir jou kinders, te veg vir wie jy is in die koninkryk van God. Dit is hoekom hy vir ons hier sê,
Dat Jesus is ons krag wanneer ons nie meer kan nie. Dat Jesus is die een wat vir ons bystaan, dat hy vir ons die krag gee om die evangelie te kan verkondig. Wanneer die druk op ons lewe die ergste is God die naaste aan ons. Ons het die vorige keer het ons gesê dat daar is 'n paar vrae wat ons kan antwoord en hierdie week is dit dieselfde. So dit is nou soos huiswerk, né? Wat jy nou moet gaan doen. En dan moet jy na hierdie 4 vrae gaan kyk en jy moet gaan sien waar is dit wat God wil hê ek nog nie is waar hy wil hê ek moet wees nie of waar ek kan verbeter. Die eerste een is dit, waar roep God jou om jou geloof te deel al gaan dit jou iets kos. Die mense by die werk, familie wat hom nie ken nie, familie wat wegloop. Die Engelse woord is mos nou deconstruct deesdae. Hulle was gelowiges, maar nou is daar allerhande vrae wat hulle het. So nou deconstruct hulle weg van Christen wees terug na die wêreld. Waar is dit waar God wil hê? Ons moet getuig al kos dit ons iets. Die tweede vraag is, wanneer is dit vir my belangriker om mense tevrede te stel as vir God? Wanneer is dit wanneer ek eerder wil hê dat mense van my moet hou eerder as wat ek doen dit wat God van my vra? Wie hou ek op 'n afstand terwyl die Here my roep om hulle lief te hê? Ja, hier's 'n lekker ene. Wie is daai mense in jou lewe wat jou grensloos irriteer en elke dag sê die Here vir jou, praat met hulle. Praat met die mense waarvan jy nie hou nie. Wie is daardie mense wat God roep om te getuig van Jesus Christus? En die laaste een is, watter toets gebruik God om my geloof sterker te maak? Wat is daar in my lewe? Wat is die situasies waarin ek myself bevind? Waar ek eerder partykeer na die wêreld toe wil draai in plaas daarvan om gelowig te wees. Om te staan, om vas te staan. Paulus eindig in 1 Tessalonisense 3 vers 12, dan bid hy vir hierdie mense. Hy sê, mag die Here julle liefde vir mekaar en vir alle mense laat groei en oorvloedig maak, net soos ons liefde vir julle. So sal hy julle innerlik sterk maak, dat julle onberispelik en heilig voor God ons Vader sal staan, wanneer ons Here Jesus kom. Ons gaan praat met vrymoedigheid. Ons gaan opreg lewe. Ons gaan innig lief hê. En ons gaan getrou volhard. Daar's soveel mense wat op 'n pad is van absolute vernietiging. Daar's soveel mense wat selfs in die kerk sit wat God nie ken nie. Wat Christus nie ken nie. Wat die skyn van godsdiens het, maar die krag daarvan is nie teenwoordig in hulle lewe nie. Daar's nie tyd om te speel met jou geloof nie. Daar's nie tyd om maar net toe te sien dat jou kind of jou vrou of jou man of jou familie of die mense saam wie jy werk eenvoudig hulle lewens weggooi ter wille van die wêreld nie. Daar's nie tyd om nie jou geloof met iemand te deel nie. Wanneer die wêreld die deure toemaak, dan maak ons oop. Wanneer die wêreld sê sorg vir jouself, dan sê ons dat ons ander mense sal lief hê. Want dit is wat Christus vir ons gedoen het. Want die Bybel sê vir ons dat toe jy nog sondaars was, toe jy nog niks wou geweet het van Christus nie, het hy jou eerste lief gehad, het hy sy lewe vir jou gegee. Hy het alles prys gegee, toe jy hom gehaat het, want in onsself, uit ons eie, kan ons nie en wil ons nie God gehoorsaam nie. Ons kan nie uit onsself Christus aanneem nie.
Hy doen dit eerste van sy kant af. As hy dit vir ons gedoen het, hoekom sal ons hierdie goeie nuus weghou van ander mense af, omdat hulle ons irriteer of nie lief voor is nie? Hoekom sal ons nie ons geloof deel met ander nie? En die vraag waar jy moet begin is, wat is my verhouding met Christus? Waar is ek op al hierdie goed? Want ek moet vir myself hierdie vraag antwoord. Ek kan nie net vir julle huiswerk gee nie. Ek moet dit self doen. Ek moet vir myself vra, wie is die mense wat God wil hê ek die evangelie mee moet deel? Het ek mense lief soos wat ek veronderstel is om hulle lief te hê? Is my lewe oop vir hulle? Gee ek om vir ander mense? Deel ek waar ek gaan die evangelie met Christus? Waar is die plek wat ek eerder soek na die wêreld, eerder as om te soek na die evangelie en die koninkryk van God? Ek moet dit vir myself antwoord. En so met elkeen van julle. Ons leef in die laaste dae. Ons weet nie wat is die uur nie, ons weet nie wat is die dag nie, die hemel kan nou oopgaan, we don't know. Al wat dit van ons vra, is dat ons moet reg wees vir wanneer Christus kom. En die vraag is jy? Here, baie dankie vir 'n boodskap wat elkeen van ons raak, maar meer as dit, Here, dat dit die mense rondom ons raak. Om te weet dat ons kinders van U is en dat ons moet leef daarvolgens. Dat ons moet weet dat U ons eerste lief gehad het, dat U lewe vir ons gegee het, maar ook, Here, dat U van ons vra dat ons dit sal deel met die mense rondom ons. Die mense vir wie ons lief is, of partykeer nie is nie. Maar dat ons geroep is om mense aan te spreek en aan te moedig om te volhard in tye wanneer die wêreld al hoe kouer word, wanneer die waarheid verdraai word en wanneer ons geloof getoets word. Dat ons weet dat U altyd by ons is. Ek dank U, Here, vir al die goeie gawes wat ons van U ontvang, U liefde, U genade, U vrede in elkeen van ons se lewens. Ek bid dit in die naam van Jesus, ons Here. Amen. Ons gee vir die diakens geleentheid om vir ons die kollekte op te neem.